Ek groet julle in die naam van God wat ons lief het en wat ons so lief gehad het dat hy ons vertrouw en in ons sy gawes belê het sodat ons 'n gawe kan word in hierdie wêreld. Kom ons bid saam. God, U wat ons gemaak het, wil ons aanbid. En ons wil U aanbid omdat U liefde vertroue geword het in ons almal. En daarom het U in ons gawes belê. En daarvoor kan ons U nooit genoeg dankie sê nie, want wanneer ons hierdie gawes in onsself ontdek, ontdek ons ons doel op aarde. Ontdek ons waaroor en waarvoor het U ons geskaap. Ons aanbid U Jesus wat na hierdie wêreld toe gekom het om vir ons te wys hoe lyk 'n mens met 'n roeping. Want U roeping was om ons te red. En U het getrou gebly aan hierdie roeping tot aan die einde van jou lewe, van U lewe. En Heilige Gees, U wat ons lei en begelei om by ons gawes uit te kom, om by ons doel uit te kom, om by ons roeping uit te kom, ons loof U. Want dit bring vir ons sin in ons lewens. Ons is hier by mekaar om vanoggend uit U woord te hoor hoe dat U vir ons roep om in hierdie wêreld die instrumente te wees. Ons wil vanoggend kom bid vir hierdie land van ons wat op die oomblik met soveel probleme worstel. En ons weet dat ons land ons nodig het. Dat ons met ons gawes en met ons opdrag wat U ons gegee het, ons land 'n beter plek sal maak. In Jesus se naam. Amen. Die tema van die boodskap vanoggend is mense met 'n roeping. Mense met 'n roeping. Matteus 5 van vers 13 tot 16 kom Jesus in sy saligsprekinge, die sogenaamde preek van Jesus daar by die see van Galilea, en hy noem ons die lig vir die wêreld. En hy noem ons die sout vir die wêreld. En daarmee het hy eintlik vir ons as kerk kom sê, wat is ons doel op aarde? Wat is ons roeping op aarde? Ons is in hierdie wêreld om vir hierdie wêreld 'n lig te wees. Om vir hierdie wêreld sout te wees. Om van in hierdie wêreld vir mense te kom wys waarvoor God hulle elkeen gemaak het. In Genesis 12 vers 1 en 2 kom God en hy roep vir Abraham. En hy sê vir Abraham dat jy moet uit jou land uittrek. Want sê God, ek het drie dinge wat ek met jou wil doen. Nommer 1, jy moet trek na die plek wat ek vir jou bedoel het. Dit gebeur baie in ons lewens dat ons soms moet weggaan van die plek waar ons nou is. Weggaan op die plek waar God ons nie bedoel het om te wees nie. En ons moet gaan na die plek waar God ons wil gebruik. Dis soms 'n geweldige draaipunt in ons lewens om te kom by die plek wat God ons wil gebruik. Miskien is jy op 'n oomblik op 'n plek waar jy weet God jou nie bedoel het om te wees nie. En daarom gaan dit van jou 'n groot offer vra, soos ook vir Abraham, om uit alles weg te trek wat vir hom bekend was. En dan sê God in die tweede plek, Abraham, ek gaan jou seën. Ek gaan jou voorspoedig maak. Want as ek jou gaan gebruik op die plek waarheen ek jou nou laat gaan, dan wil ek jou seën. Want in die plek, die derde ding wat ek wil sê is, moet jy 'n seën wees vir die mense rondom jou. Want jy sien, as God vir ons 'n roeping het,
As God vir ons 'n doel het, dan moet ons altyd weet dat God wil ons gebruik. Tot eer van sy naam en tot die voordeel van ander mense. En ek dink dit is wat aan die begin van die preek ons elkeen moet vra. Is ek op die oomblik 'n instrument? Is ek op die oomblik besig om 'n verskil te maak? En is ek regtig 'n seën vir ander mense? As God 'n plan het, dan word sy plan altyd 'n persoon. Dwars deur die Bybel, as God 'n plan het, dan word sy plan 'n persoon. So het Abraham God se plan geword in hierdie wêreld. En God wil jou wat nou na my luister. Jy moet God se plan word in hierdie wêreld. Want God het vir ons elkeen 'n doel, vir ons elkeen 'n plan. En die maklikste manier om hierdie plan te ontdek in jou lewe, hierdie doel in jou lewe te ontdek, is om altyd te weet dat God sal nooit van jou iets vra wat jy nie kan doen. God verwag van jou niks wat hy nie jou belê het nie. En daarom is dit so nodig dat jy sal moet weet dat jy jouself moet ken. Jy moet God ken en jy moet jou gawe ken. Want God gaan rondom jou gawe, rondom jou persoonlikheid, gaan na jou roep vir die plan wat hy vir jou lewe het. En die belangrike ding is wat ons moet doen is, jy moet lewe wat jy glo. As jy glo jy is mislukking, gaan jy waarskynlik te deef. Jy moet glo, ek is God se plan. Ek is God se doel in hierdie wêreld. En dan moet jy hierdie plan, hierdie roeping, begin leef in jou lewe. Want jy sien, sukses beteken eintlik om by God se doel vir jou lewe uit te kom. 'N Mens wat nie by God se doel uitkom nie, nie by God se plan uitkom nie, sal nooit 'n sukses kan wees. En daarom is daar baie mense wat 'n mislukking is, omdat hulle nie by die plek is wat God vir hulle bedoel het nie, en ook nie leef wat God vir hulle voorgeroep het nie. Daar's baie goedjies wat ek graag met elkeen van julle wil deel. Onthou, ons tema is 'n mens met roeping, 'n mens met 'n doel. Die eerste ding waarvoor God 'n mens roep, is om te werk. Om te werk. Genesis 1:28 is die eerste opdrag wat God vir die mens gee. Hy sê vir die mense om 3 dinge doen. Hulle moet bevrug, hulle moet bewoon en hulle moet bewerk. Is al 3 werkwoorde. Want jy sien, 'n mens se lewe moet 'n werkwoord wees. Ek moet bevrug, voorplant. Ek moet hierdie aarde bewoon en ek moet hierdie aarde bewerk. Dis wat God met jou lewe wil doen. God het nooit bedoel dat 'n mens moet werkloos wees. Het jy geweet dat een van die slegste dinge wat met 'n mens kan gebeur is om werkloos te wees? Wat jy voel doelloos. Jy leef sinloos. Niks maak sin in jou lewe nie. En daarom is daar soveel mense in hierdie land van ons wat werkloos is. En hulle is negatiewe mense. Want hulle is nie wat God hulle voorgemaak het nie. Hulle is gemaak om te werk. Weet jy dat Jesus het dit so mooi gesê in Johannes 4:34 en Johannes 5:17, het hy gesê, ek het gekom om die werk van my Vader te voltooi. Ek het gekom om die werk van my Pa te voltooi. Jesus het gekom om werk te doen wat God hom gegee het. God het met Jesus 'n doel gehad, 'n opdrag om hierdie wêreld te red. En dan sê Jesus, God werk tot nou toe en ek werk ook. As God en Jesus gewerk het, dan lyk dit vir my werk is 'n baie belangrike opdrag. Die hele Spreuke praat van as jy nie werk nie, gaan jy nie kos eet nie. Die Spreuke dit sê, lui mense gaan nooit bereik wat God met hulle bereik wil bereik. Die Spreuke dit sê, arm lui mense word arm mense. Ek het die voorreg gehad om in die hoërskool te wees met 'n wonderlike lese. Die lese van ons skool was werk en wen. Want 'n mens wat werk, word 'n wenner. 'N Mens wat nie werk nie, is 'n verloorder.
En die een ding wat in ons land moet ontwikkel word, is 'n werkskultuur. En 'n werkskultuur beteken dat ek sal verstaan dat om te werk is 'n voorreg. Dit is nie 'n vloek nie. Dit is 'n voorreg. Jy moet na my luister. Hoe voel jy oor werk? Hoe voel jy oor die werk wat jy nou moet doen? Is dit jou voorreg? Is dit jou vloek? Daar's baie mense in ons land wat kyk hoe min kan hulle werk. In plek daarvan te kyk hoeveel kan hulle werk. Die statistieke sê dat Suid-Afrika is een van die lande met die laagste produktiwiteit in die wêreld. Dit beteken ons mense is van die luiste mense in die wêreld. Ons kan nie kompeteer met die wêreld. Want jy sien, jou werk moet so wees dat jy produktief is. En ons land is op die oomblik nie dit nie. God se opdrag vir elke mens en God se doel vir elke mens, God se roeping vir elke mens is om te werk. Want dit bring jou by die plek wat God vir jou bedoel het. Die werk wat jy doen. Die tweede plek is God se doel, God se roeping is dat jy 'n veilige plek vir jou gesin sal skep. Genesis 6 vers 14 kom God met 'n opdrag aan Noag. Hy sê vir Noag, Noag gaan bou 'n ark. En hierdie ark wat Noag gebou het, was niks anders as 'n veilige plek vir sy gesin. Gaan bou 'n ark vir jou, jou vrou, jou drie seuns en jou drie dogters. 'n Veilige plek. Dis God se doel met elke mens. Daarom sê Psalm 138 vers 3 sê hy dat God se doel vir jou, sy roeping vir jou is dat jou kinders rondom jou tafel sal wees soos olyfboompies. En dit is eintlik 'n prentjie wat geskep word van 'n gesin en die kinders word olyfboompies genoem omdat dit 'n teken is van vrede, van geluk. God bedoel dat ons as gesin in 'n veilige plek sal wees, ons huis, waar ons en ons kinders veilig voel en waar ons kinders vrede beleef. Weet jy, ons leef in 'n tyd waar gesinne of die gesinne een van die gevaarlikste plekke geword het vir kinders. Kinders word gemolesteer. Daar word gepraat van gesinsgeweld. En daarom het mense hulle doel verloor op aarde. Die oomblik wanneer jy jou kinders mishandel, die oomblik wanneer jy jou vrou met geweld behandel, op daardie oomblik verloor jy jou doel wat God het in jou lewe. En word jou huisgesin 'n gevaarlike plek vir die mense wat daar woon. Dit het tyd geword dat ons die Joshua kreet sal kreet. Ek in my huis, ons sal die Here dien. Joshua 24 vers 15. Het jy geweet dat 'n volk is so sterk soos sy gesinne? En die statistieke sê vir ons dat ons nie 'n sterk volk is nie. Elke huisgesin wat opbreek, verswak die volk, die swak skakel. Geweld in ons land het baie redes voor. Maar die een rede vir geweld is die afwesige pa. Daar word gesê dat die meeste huisgesinne in ons land is die pa nie daar. Hy kinders in die wêreld gebring waarvoor hy nie verantwoordelikheid neem. Die enkel ouer word die algemene ding in ons land. En dit is een van die redes waarom ons so geweld in ons land is. Want kinders staan nie onder beheer nie. Kinders word in hulle huise bendeleiers. Hulle word verkragters. Hulle word moordenaars. En jy moet my luister. Moet weet God se doel vir jou is om 'n veilige plek te bou vir jou gesin. Dit is God se doel, God se plan. Want sonder dit word hierdie wêreld net een groot hel. Maar weet jy, God se doel is dat daar sal leiers wees. Dat daar sal leiers wees. Sommige van ons mense se doel en se roeping is dat ek 'n leier moet wees. Want sonder leiers is mense soos
skape sonder herder. Eksodus 3 vers 10 roep God vir Moses. Hy sê, Moses, Moses, en Moses sê, hier is ek. En God sê vir Moses, ek gaan jou stuur, want dat het gesê in die begin, Godse plan is altyd 'n persoon. Godse plan was dat sy volk uit Egypte land en die slawehuis uitgeleen moet word, en Godse plan word 'n persoon, sy naam is Moses. Moses, ek roep jou om die volk te gaan uitlei. Jy moet weet, die volk Israel het nou vir meer as 400 jaar, 450 jaar, was hulle slawe in Egypte. Meer as 4 geslagte. Die meeste mense het nie meer geweet wat is vryheid nie. Hulle het nie geweet hoe om 'n vry mens te wees nie. Want hulle is gebore as slawe, hulle is dood as slawe, en die volgende geslag gebore as slawe. En daarom moes Moses hulle uit slawe huis gaan uitlei. Want jy sien, slawe is nie God se doel met jou lewe nie. Jy weet om my luister, as jy 'n slaaf is van enige iets of iemand, is nie God se doel. God se doel vir elke mens is om vry te wees. Want sonder vryheid kan jy nooit by God se doel uitkom nie. Jy kan nie by God se plan vir jou lewe uitkom nie. Ons land het 'n geskiedenis van slawery, van slawerny. Hier laat het begin deur mense slawe te maak van die Europese besetting. Die Hollanders wat hier aangekom het en die hele volkere daar in die Kaap het slawe geword van hierdie Europese besetting vir jare. En toe het ons slawe geword van die Britse imperialisme. Die hele Boereoorlog vertel ons die verhaal. En hoe lank het ons onder die Britse verdrukking gestaan. En toe het ons slawe geword van rasisme. Die nasionale party wat eintlik rasisme in hierdie land ingebring het. Hoe lank was ons slawe van rasisme? En tot vandag toe betaal ons die prys daarvoor. En toe het ons slawe geword van die ANC se korrupsie. En slawe geword van misdaad, geweld. Ek het vir u nuus, Suid-Afrika word nie geregeer deur die ANC nie. Ons land word geregeer deur misdadigers. En ons is slawe daarvan geword. En weet jy wat? Suid-Afrika sit sonder leiers. Want die leiers is korrup geword. Die leiers het deel van die probleem geword. Leiers moet die oplossing wees. En nou word leiers die probleem. Want jy sien, die meeste mense in ons land is vasgevang in 'n politieke ideologie. 'n Politieke ideologie wat nie werk nie. Want jy regeer nie met ideologie nie. Jy regeer deur 'n leier te wees met vaste beginsels. En daarom het ons weer 'n Moses nodig in ons tyd. Want ons sal uitklei uit hierdie slawerny uit. Uit die slawehuis uit. En daarom het die lied wat ons almal so goed ken, ons mense so geraak. Die liedjie Delarey, Delarey, wie sal die volk omlei? En almal het geskreeu na hierdie leier wat daar nie is nie. Ons het die Joshua nodig. Die Joshua staan aan Joshua 1 vers 9 word eintlik die serie gegee van Joshua. Hy was standvastig. Hy was betroubaar en hy was 'n man met integriteit. Dis 'n leier. Standvastig, betroubaar, integriteit. Ons soek in Nehemia wat opgestaan het en vir sy volk gesê het, kom ons gaan bou die stikkende mure van Jerusalem. Want Jerusalem se mure was platgeslaan. En ek het nie nodig om jou te sê nie dat ons land is platgeslaan, is stikkend gebreek. Is flenters. En as Nehemia wat moet opstaan en sê kom ons bou saam. Oor 'n rukkie vorentoe gaan ek reeds dienste rondom Nehemia en my tema gaan wees kom ons bou ons land op. Kom ons word die oplossing in hierdie probleem. Ons almal soek hierdie leiers nou. Want daar's te veel afgebreek. Dan word ons steeds afgebreek. 'n Leier breek nie af nie. 'n Leier bou op. En op die oomblik het ons nie so leier nie. Want God se roeping is dat daar moet leiers wees. Sonder leiers kan 'n volk nooit by God se doel kom. Bly hulle in Egipte land. Bly hulle slawe. En kom nooit by die plek wat God hulle bedoel het om te wees. Voorlaaste is God se plan, God se roeping is dat daar manne van God sal wees. Manne van God
En ek wil graag hierdie vraag vir ons allemaal vra. Daar waar jy woon, ons wat hier in Roosendaal woon, as God 'n brief sou skryf na Roosendaal toe, en op die koevert staan daar net een woord, of een sin, aan 'n man, vrou van God, sou hy afgelewer word? Sou hy afgelewer word? Of is daar niemand hier in Roosendaal wat hierdie brief sal kan ontvang? En daar waar jy nou woon, sal jy die persoon wees wat hierdie brief sal ontvang? Dat 'n man van God beteken nie 'n sonderlose mens nie. Dit was net Jesus. Maar God soek 'n man wat 'n man van God is. Onthou vir Dawid, daar staan in Handelinge 13 vers 22 dat Dawid was 'n man na God se hart. Dawid het sy foute gehad. Ons weet almal daarvan. Maar toe God vir Dawid gekies het, het hy hom gekies omdat Dawid was 'n man na God se hart. Dawid was 'n man van God. Dawid was 'n man van God. En daarom het Dawid nooit getwyfel aan sy roeping nie. En toe hy daar voor Goliat gestaan het, het hy nie vir Goliat raak gesien nie. Dawid het sy roeping raak gesien. God het sy Dawid het sy opdrag raak gesien. En so Dawid altyd geleef. Ek is hier om God se roeping, om God se doel uit te leef. En Dawid word tot vandag toe beskou as een van die grootste leiers wat Israel ooit gehad het. Daar word 'n klomp manne van God in die Bybel genoem. Ek gaan net 'n paar noem. Henog, Noag en Abraham word manne van God genoem, want hulle staan, hulle het naby God gelewe. Jy sien, 'n man van God leef naby God. Want 'n man van God kan nie sê wat God sê as hy nie naby God leef nie. 'N man van God se oor is die God se hart. Hy hoor eintlik God se hartklop en hy deel dit met mense rondom hom. Elia, so 'n man van God. Hy staan voor die volk en hy sê julle moet kies wie julle wil dien vandag. Kies vandag wie julle wil dien. Dat die tyd gekom in ons land geskiedenis en in die wêreld waar daar 'n man sou opstaan en vir die wêreld sê julle moet kies. En die keuse is eintlik eenvoudig, met God of sonder God. Dis die keuse. Leef met God, leef sonder God. Daar's niks tussen. Man van God sal daardie keuse vir mense gee. Petrus was 'n man van God. Ja, hy het sy foute gehad. Drie keer gesê ek ken God, Jesus nie. Maar toe Dawid voor die Sanhedrin staan, toe sê hierdie Petrus in Handelinge 4 vers 20, ek kan nie swyg oor wat ek gesien en gehoor het nie. Ek kan nie swyg oor Jesus nie. Ek kan nie swyg. In ons tyd is mense, hulle swyg maar nie. By die skole mag Jesus se naam nie genoem word nie. Daar mag nie eens gebid word die naam van Jesus nie. Ons parlement word geopen sonder die naam van Jesus. In die konstitusie word daar nêrens gepraat van Jesus nie. Jy sien dat weer 'n man van God wat opstaan. En ek weet nie of dit waar is nie. Maar ek het hierdie week het ek 'n boodskap op my foon gekry. Waar president van Amerika Donald Trump gesê het, iemand het hom gesê, "You are the greatest man in this world. Do you know that?" Toe sê Trump, "I'm not. No, I'm not. I'm not the greatest man in this world." Toe sê die persoon, "But you are for sure you are the greatest man in the world." Toe sê "I'm not." Toe sê "But who is the greatest man in this world?" Toe sê Trump, "Jesus Christ." You see, Jesus Christ, he's the greatest in this world. Ons het leiers nodig wat opstaan en dit sal sê. Paulus het in Handelinge 22 vers 10 gesê, Here, wat wil jy moet ek doen? Jy sien, iemand wat God se doel uitleef, God se plan, God se roeping, vra altyd, Here, wat wil jy moet ek doen? En ons soek sulke geestelike leiers wat sal opstaan en Romeine 1 vers 16 sal sê, ek skaam my nie vir die evangelie van Jesus Christus nie. Mense skaam vir die evangelie, predikante is skaam vir die evangelie. En weet jy wanneer dit gebeur? Verloor mense hulle doen. Verloor mense hulle roeping en verloor hulle rigting in die wêreld. Die laaste is
Godse roeping en Godse doel, Godse opdracht, het aan sy kerk gegeven. Toe Jesus teruggekeer het aan sy Vader, het hy die Heilige Gees gegeven, en die Heilige Gees het op Pinksterdag die Nieuwe Testamentiese kerk gebore laat word. En wat is die kerk? Die kerk is Jesus' lichaam op aarde. Elke mens wat Jesus volg en Jesus uitleef, is die kerk. Die kerk is nie gebouwe nie, die kerk is nie een seniore nie, die kerk is volgende van Jesus, wat Jesus begin leef in die wereld. Toe ons hier, daar die dinsdag, hier in Senekal was, die eerste keer, die klomp mense daar by mekaar gekom het, en die mense daar achter die kopje by mekaar gekom, en spontaan, het die mense begin sing, wat een vriend, het ons in Jesus. Spontaan het die mense op die knie, het hulle geval, en het hulle God begin aanbid. Hoor jy wat ek sê? Die kerk. Die kerk by mekaar. Dis nie die volk wat by mekaar was nie, dis die kerk wat by mekaar is. Daar waar Jesus geproklameer word, daar waar Jesus geproklameer word, is die kerk. En die liedje wat ek nou onthou is, dat die wereld sal sidder en beef voor die naam van Jesus. En ek glo ons moet dit uitleef, ons is die kerk. En daarom het Jesus gesê vir sy disciples, volg my. Dit was sy enigste opdracht. En toe hy hulle die opdracht gegeet, het hulle die doel begin lewe. Het hulle die roeping begin lewe, om Jesus sy volgende met die wees in die wereld. En Jesus gesê, wat ek tot my aan kom, moet homself verloon. Sy kruis opneem en hy moet hom verloon en sy kruis opneem my volg. Dit beteken, die volgende van Jesus, stel Jesus hier altyd eerst. Nie tweede nie, nie wanneer het my pas nie, nie wanneer ek die moeilikheid is nie, maar wanneer ek Jesus volg, dan word hy die eerste in my leven. In Korintiërs 12 sê, ons is die lichaam van Jesus op aarde. Ons is Jesus' ambassadeurs in die wereld. En die begin het gesê, ons is die lig, ons is die sout. Ons is die wierook wat gebrand word, wat die geur van Jesus in die wereld gee. Ons is die brief van Christus, wat in die wereld afgelewer word. Elke dag moet ons so leef, dat ons die brief is wat afgelewer word in die wereld. Ek is klaar. Een mens met een roeping, een mens met een opdracht, is een mens wat by Godse doel vir sy lewe uitkom. En as jy wat na my luister, nog nie daarby uitgekom het nie, gaan jy in die wereld vreemdeling bly. Gaan jy 'n soeker bly. Want Augustinus het eenmaal gesê, jy bly 'n rustelose soeker totdat jy rus vind. God. En sonder dit gaan roeping vir jou net te droom wees. En ek hoop en ek vertrou dat ons God sy plan sal word. En God sy plan is altyd 'n persoon. Dis jy wat nou moet luister. Jy is God sy plan in die wereld. Amen. Ek seën jou met 'n opdrag. En die opdrag is, jy is God se plan in hierdie wêreld. Gaan leef vir die plan en bereik jou roeping en jou doel op aarde.